Wonderlike Vader, ons dank U dat U God is. Ons dank U vir U teenwoordigheid. Ons dank U, Vader, vir die voorreg om kinders van U, ons Abba, genoem te word. Ons dank U vir die kosbare bloed van Jesus Christus van Nasaret, U Seun. Want deur sy bloed kan ons nou weer lewe. Deur die bloed van Jesus Christus staan ons op uit die dode, staan ons op uit sonde en leef ons in ewigheid saam met U. Ons dank U daarvoor. Vader, my gebed in hierdie dag is dat die wonderlike Heilige Gees ons sal lei. En ek vra van U, Vader, ek pleit van U in hierdie dag om my mond toe te maak, om my mond te seël, as hierdie woord wat uitgaan nie uit U troonkamer is nie. Ek vra dat U my mond vir hierdie dag sal toemaak en sal seël dat geen woord kan uitkom nie. Ek pleit dit U, ek bid dit U, ek smeek dit van U. Want het is belangrik dat die waarheid aangaande U woord uitgaan. En ek pleit ook genade, Vader, indien die woord die waarheid is, indien hierdie woord uit U troonkamer kom, dat die Heilige Gees my sal aanraak, dat die Heilige Gees deur my sal spreek, dat die anointing, die salwing van God sal vloei, sodat die heuk oor die mens kan breek. Sodat die mens wat na hierdie boodskap sal luister, die waarheid sal sien aangaande U woord, die waarheid sal sien sodat hulle kan vrykom van bindinge, vrykom van hierdie ding wat ons vashou om nie 'n vol geesgevulde lewe te kan lei nie. Want hoeveel kere, Vader, is die verskoning van die mens? Ek is onder genade. Ek hoef nie die wet na te kom. Ek is onder genade, ek is nie meer onder die wet nie. Ja, sekerlik sal dit so geskrywe in die woord, Vader, maar ek vra eens dat U daardie openbaring vandag vir ons sal gee, wat die een wat dit gepen het, gehad het. Dat U ons sal wys wat daar geskrywe staan, en nie wat mense ons gewys het nie, nie wat mense ons geleer het nie. Maar wat U ons wil wys. Want U, Yeshua, U, Jesus Christus, is my Rabbi. U is die een wat my leer deur die Heilige Gees, geen mens en geen lering en geen doktrine nie. Ek het 'n afskeid daaraan. Ons smag na die waarheid van U woord. Ons smag na die volheid van U woord. So word verheerlik, Vader, of in 'n stil soeye van my kant af, of in die waarheid wat uitgaan na die mensdom. Ek gee U die eer vir wat U keuse is. Ek loof en ek prys U, Vader. U alleen is God. Ek is nie meer onder die wet nie. Ek is onder genade. Deur Jesus, Yeshua, is ek nou vry van God se wette. Is dit waar? Is dit wat die woord van God vir ons sê? Kom ons kyk wat beteken die woord genade, en daar is 'n diepe betekenis aangaande genade. Daar is ten minste 9 openbarings oor die woord genade, maar ons gaan vandag net kyk na 1 of 2 van hulle om hierdie lering duidelik te maak. Die woordjie genade kom 188 keer voor in die 33 vertaling van die Afrikaanse woord van God. Hy kom 59 keer voor in die Tanakh, die Ou Testament. Hy kom 129 keer voor in die Brit Hadassa, die vernuwe verbond, of soos meeste hulle ken, die Nuwe Testament. 2 keer word daar na die genade wat aan Abraham gegee is, verwys. So genade is nie 'n Nuwe Testamentiese lering nie. Genade is nie 'n nuwe verbondssiening nie. Ons is nou in die genade tyd, word daar gesê. Ons is nie meer in die werktydperk of die werke era nie. Regtig,
Is dit wat jy sê of is dit wat God sê? Die vraag wat gevra word, is was ons al ooit in 'n werketydperk? Ek wil nie vandag uitdaag uit liefde. Bring vir my die vers in die woord van God, waar een persoon deur sy werke gered is, en ek sal hy stuk uit die Bybel uitskeur, en ek sal dit opeet. Dit is nog nie aan my geopenbaar, dat enige mens ooit deur sy werke gered was, of gered sal word nie. Jy word slegs gered deur geloof in God. Dis al hoe jy gered kan word, deur geloof in God, deur hom te erken as God, deur hom te bely as God, en dan te doen wat God sê jy moet doen. Dis 'n volle pakket, jy kan nie uitknip wat jy wil hê nie. Die vraag wat ek ook vra is, was daar nooit genade in die Ou Testament, die ou verbond, aan mense bewys nie? Hoekom sê ons dan nou, of hoekom glo ons dan nou, genade is 'n nuwe verbondsding, nie 'n ou verbond, of God se karakter nie? Ek bevestig weer 59 keer kom hy voor in die Tanakh. Genesis 6 vers 8. Maar Noag, ons almal weet wie Noag is. Hy is die man en sy huisgesin wat gered is, wil die hele mensdom gedood is. Hoekom is hulle gedood? Omdat hulle vol sonde was. Noag was vir daardie tyd 'n regverdige man voor God se oë. En God het hom genade gewys. As jy kyk na die woord van Noag, en jy lees hom in Hebreëus van agteraf, spel sy naam genade uit. Jou werke en jou dade sal jou nie red nie. Matteus 16 vers 27, want die Seun van die mens staan gereed om met sy engele in die heerlikheid van sy Vader te kom. En dan sal hy elkeen vergelde volgens sy dade, volgens sy werke. Jou werke gaan jou nie red nie, maar jy gaan geoordeel word. Jy gaan vergeld word volgens jou werke, volgens jou dade. Daarom is werke belangrik, maar dit kan jou nie red nie. Nie deur jou werke, maar deur genade. Galasiërs 2 vers 9. En toe hulle merk, sien, observeer, waarneem, toe hulle merk die genade wat aan my gegee is, Paulus wat hier skryf, het Jakobus en Cephas en Johannes, wat as pilare geag is, aan my en Barnabas die regterhand van gemeenskap gegee, sodat ons na die heidene, die kerk, en hulle na die besnedenis, die Jode, kon gaan. Genade. Hulle het genade gesien. Hulle het dit geobserveer. Hulle het dit waargeneem om Paulus. So hier sien ons duidelik dat die genade wat by Paulus was, is nie God se onverdiende guns, soos wat meeste genade karakteriseer, definieer en vasmaak nie. Ja, dis een van die karaktereienskappe van genade, is God se onverdiende guns oor die mens. Maar daar's baie meer aangaande genade as slegs die een verduideliking of definisie. Hier sien ons, genade is openbaringskennis. Toe hulle sien die openbaringskennis wat Paulus het, toe het hom ingetrek en hom een van hulle gemaak. So openbaringskennis is ook een van die definisies van genade. 1 Petrus 2 vers 19. Want dit is genade, as iemand ter wille van die gewete voor God leed verdra, deur onregverdig te ly. Wow, ek wonder hoeveel mense gaan opspring en sê, ek soek daai genade, ek soek daai genade. Onverdiens, jy wandel reg voor God, jy lewe regverdig, jy doen wat God
God se woord vir jou sê, jy straal liefde vir almal uit en mense kom en vervolg jou. Mense kom en vertrap jou omdat jy dit doen, omdat jy Jesus liefhet. Nog 'n vorm van genade. Ons kyk net na 'n paar vorme van genade. Handelinge 20 vers 32, en nou broeders, dra ek julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle 'n erfdeel te gee onder al die heiliges. Hier sien ons 'n ander vorm van genade wat deel is en saamloop met God se woord. En hierdie genade stig ons. Hierdie genade bou ons op. Hierdie genade herstel ons. Romeine 12 vers 6. En ons besit genadegawes wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. Genade word aan jou gegee en hierdie genade is ook nie God se onverdiende guns nie. Hierdie genade, en hier is my die mooiste definisie daarvan. Especially the divine influence upon the heart and its reflection in the life. Met ander woorde, genade is God se inspraak in jou lewe. Dit wat God in jou deponeer in jou hart. Maar dit stop nie daar nie. Want as dit nie vrug dra nie, is dit nog nie genade nie. En dan die invloed wat dit op jou menswese het, die invloed wat dit op jou hart het, om te verander, soos wat Christus is. Dis genade. 1 Korintiërs 2 vers 12. Ons het ewenwel nie die gees van die wêreld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, sodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Hierdie is iets wat God vrywilliglik gee. Dit wat God gee, iets wat ons nie verdien nie. So hier is een van daardie vorme van genade. 9 definisies of karaktereienskappe van genade waarvan ek weet, soos ek sê, ons gaan net na 'n paar kyk. Kom ons kyk wat sê Johannes vir ons in die eerste boek vers 14. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die enige gebore wat van die Vader kom, vol van genade en vol van waarheid. So wat ek hier vir jou wil sê, is dat die woord, die Bybel, die Torah, die Tanakh, die Brit Hadassa, die woord van God, die Bybel, is vol genade en vol wysheid. En Jesus wat hierdie Bybel is, Jesus wat hierdie woord is, het mens geword. So hier sien ons 'n ander benadering tot genade. Genade is dit wat in God se woord geskrywe staan. Genade is dit wat God vir jou gee om te lewe, om jou te leer, om jou instruksies te gee, om jou te stig. Instruksies te gee om jou op te bou. Instruksies te gee om jou toe te rus vir God se dienswerke. Want as jy nie dit het nie, hoe wil jy die evangelie verkondig? Hoe wil jy jou bediening wat God aan jou toevertrou het aan ander oordra of met ander deel? Hoe wil jy mense disipel as jy nie onderrig is? As jy nie toegerus is? Dit kry jy alles deur genade, deur die woord van God. En so bou jou kennis op. Psalm 119 vers 43. En onttrek die woord van waarheid nie geheel en al aan my mond nie. Want op u verordeninge, die wette, die instruksies, die verordeninge, die gebooie. Hy sê Dawid, om die Psalm skrywer, Psalm 119, sê vir ons hierso, hy wag op die woord van God.
die woord van die waarheid. Hy wag op God se verordeninge om vir hom te sê wat om te doen. Psalm 119 vers 160. Die hele inhoud van die woord is waarheid. En al die geregtighede, verordeninge is tot in ewigheid. So die woord van God. Op daardie stadium, toe die psalmskrywer geskryf het, was dit net die Tanakh. Die Nuwe Testament was nog nie daar nie, maar ek glo die Nuwe Testament is deur God gegee. Maar die psalmskrywer sê vir ons, hierdie hele Ou Testament, hierdie woord van God, hierdie genade van God, is die waarheid. Dit is regverdig. En hierdie wette van God, hierdie verordeninge van God is tot in alle ewigheid. So hier sien ons 'n ander benadering van die woord van God wat wysheid gee, die woord van God wat kennis gee, die woord van God wat genade gee en genadig is. Daarom, dit wat jy lees in die woord van God is genade. As God dit nie gegee het nie, was die mens verlore. So dit wat daar staan is genade. Uit, deur, in en tot genade. Handelinge 13 vers 43. En toe die sinagoge uit was, het baie van die Jode en die godsdienstige Joodgenote Paulus en Barnabas gevolg. Dis nou Paulus en Barnabas, die het hulle toegespreek en hulle probeer beweeg om in die genade van God te bly. Om in die genade van God te bly. Wie was dit wat Paulus hulle toegespreek het? Die kerk? Nee. Die heidene? Nee. Die Jode en Joodgenote. Paulus en Barnabas het hulle oortuig om in die Torah te bly. Om in die wet van God te bly. Die wette wat Moses gegee het is genade. En ek gaan dit nou vir julle verder bewys uit die woord van God uit. Paulus het hulle poog beweeg om sê, bly in die wette van God. Onderhou die gebooie van Moses, maar onthou, Jesus is die Christus. Hy is die Messias. Hy het gekom sodat die sonde vergewe kan word, dat jy nie hoef te sterwe nie. Dat jy onder God se genade inkom, die genade wat jou losmaak van die dood en jou in die lewe plaas. Hoe bly jy in God se genade? Indien onverdiende guns alleen God se genade is. Het jy mos nou nie 'n probleem nie, dan is dit mos nou God se probleem om jou te plaas, dat jy heeltyd reg is. Indien hierdie onverdiende guns van God alleen genade is, en dit rus oor jou, sal jy in God se genade bly altyd. Jy kan nie daar uitbeweeg nie. Nou hoekom het Paulus hulle probeer om mense te oortuig om daarin te bly? Dan is dit mos nie nodig nie, dis mos daar. Dis God se job om jou daar te hou. Duidelik kan ons sien, genade het 'n diepere betekenis as die een wat ons alleen wil toeken, want dit is vir ons lekkerder. Dit is vir ons gemakliker, want dan het ons mos geen seggenskap en geen verantwoordelikheid nie. Dis nou maar God se probleem daar. Ons staan in 'n verhouding met 'n lewende God. Hy gee vir jou, maar hy verwag terug. 'n verhouding wat net van een kant kom, kan nie werk nie. Hoe bly jy in die woord van God? Hoe bly jy in die Torah en die wette? En dit is wat Paulus hulle probeer oortuig het. Wees gehoorsaam aan God se woord. Jy moet shama. Hoor wat God sê en doen wat hy vra. Wat noem julle my Here, Here, sê Yeshua, en julle doen nie wat ek sê nie. Handelinge 15 vers 11. Maar ons glo dat ons deur die genade van die Here Jesus Christus gered word, op dieselfde manier as hulle ook. So die Jode word gered op genade, of deur genade, en so die heidene. Daar's een wet vir almal, daar's een prosedure vir almal, dat God behandel nie die groep anders as 'n ander groep nie. Ja, Israel is sy oogappel, dit is waar. Maar daar's een stel huisreëls, want daar's een huis, die huis van God.
So dieselfde manier hoe die Jood gered word, is dieselfde manier hoe die nie-Jood gered gaan word. As dit slegs die genade is, God se onverdiende guns, dan is ons almal Jood en nie-Jood mos gered. As God se genade of die genade slegs beteken die onverdiende guns van God om jou te red, wat moet jy bely? Hoekom moet jy God ken? Dis ons onverdiende guns. Jy is mos laag gered. Daarom doen jy wat jy wil. En dit is hoekom die kerke vandag in sonde sit. Daar is omtrent geen onderskeid tussen egskeiding buite die kerk en binne die kerk. Daar is geen onderskeid tussen hoerering buite die kerk, binne die kerk. Daar is geen onderskeid tussen pornografie buite en binne die kerk. Want dis mos nou weg. Dis mos nou vry. Jy kan doen soos jy wil. Jy val onder God se genade. Dis hierdie valshere wat uitgaan waar die mense toerus om valshere te doen. Ons moet die woord van God bestudeer en doen wat sy woord sê. Nie wat ons wil nie. Genade beteken dus hier in die boonste gedeelte ook Handelinge 15 vers 11 iets meer as slegs God se onverdiende guns. En daardeur kraak ek glad nie God se onverdiende guns af nie. Ek loof en prys die Vader daarvoor, want was dit nie ook vir die onverdiende guns nie, was ons almal dood. Het ons almal in sonde gelewe en het slegs die hel vir ons gewag. Maar deur God se genade het ek en jy nou 'n keuse. Of ons God wil erken as Heer en Meester, of ons hom wil bely, of ons wil doen wat God vir ons wys en vir ons sê, en dan wandel in sy weë. En ek prys die Vader vir ook sy onverdiende guns. Handelinge 20 vers 32, en nou broeders, dra ek julle op aan God, en aan die woord van sy genade, die woord van sy Torah, die woord van die instruksies van God, wat magtig is om julle op te bou, en julle 'n erfdeel onder die heiliges te gee. Dis die woord van God, dis die Torah, dis die Tanakh, dis die Brit Hadashah, wat jou opbou en wat jou stig. So duidelik is genade die woord van God. Efesiërs 2 vers 29. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die een wat hoor. As genade slegs God se onverdiende guns beteken, dan beteken dit ek en jy kan God se onverdiende guns aan enigiemand gee. Baie duidelik in hierdie vers lees ons dat genade die rigting, die instruksies, die Torah, die wette, die woord van God is. Ek lees dit dan nou so. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit kan rigting gee, sodat dit vir jou 'n instruksie kan wees, sodat dit die Torah in jou is, wat dit vir jou gee vir die wat dit hoor, dan ontvang jy genade. Kom ons kyk net bloot na 'n instruksie uit die Torah. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie doodslaan nie. Slegs daai instruksie is genade. Want as ek en jy dit nie geweet het nie, het ons doodgeslaan en het ons onwetend God se gebooie of sy wette of sy instruksies oortree, het ons gesondig en het jy gesterf. Is jy dood? Gaan jy hel toe? So daarom slegs dat dit daar is vir ons, is God se genade. Sodat jy dit nou kan weet, kan leer, rigting kry, instruksie kry uit die Torah uit, sodat dit vir jou genadig kan wees, sodat jy nie doodslaan nie, sodat jy kan leef. Hebreërs 12 vers 15. En pas op dat niemand in die genade van God veragter nie. Die Engels sê, fail of the grace of God.
dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek en baie hierdeur besoedel word nie. Weereens, as genade hier beteken God se onverdiende guns, hoekom moet ek oppas laat ek nie verval van die genade nie? Dan is dit ons nog God se issue. Dis ons nog God se probleem met alle respek, dat hy my in sy genade hou. Duidelik sien ons ook hierso dat dit die Torah, die wet, die woord van God beteken. Pas op dat niemand in die woord van God veragter nie. Met ander woorde, as die woord van God vir jou sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die woord van God sê, jy moet die wat teenoor jou sondig vergewe soos wat die hemelse Vader jou vergewe. Dis genade. Want as jy dit nie doen nie, skiet daar 'n wortel in jou van bitterheid. Baie duidelik, die woord van God self is genade. Hebreërs 13 vers 9. Moenie rondgeslinger word deur allerhande en vreemde leringe nie, want dit is goed dat die hart versterk word deur die genade, deur die woord van God, deur die Torah, nie deur voedsel nie, waarvan die wat daarin gewandel het geen voordeel gehad het nie. 2 Petrus 1 vers 2. Mag genade en vrede vir julle vermeerder word. Deur wat? Deur God se onverdiende insaag, guns in jou lewe? Nee, deur die kennis van God en Jesus ons Here. So hier sien ons genade kan vermeerder. Hoe vermeerder genade? Hoe groei geloof? Deur die gehoor, deur die woord van God. Hoe groei genade? Deur die woord van God. Baie duidelik, genade beteken ook die woord van God. Wow, nou is daar 'n willestelling. Ons is nie meer onder die wet nie, ons is onder die genade. Wat is die verskil? Is daar 'n verskil? Jy sal nie wegkom van die woord van God nie. Al gaan kruip jy in die duisterste put weg. Al vlieg jy na watter planeet toe, God is klaar. Die psalmskrywer sê, waar sal ek heen gaan waar God nie is nie? Sy woord is oral, sy wette is oral, sy instruksies is oral, dis sy hart, dis wie God is. Mag ons guns kry om dit te verstaan. 2 Petrus 3 vers 18. Maar julle moet toeneem, weer eens, vermeerder in genade, toeneem in genade, en die kennis van ons Here en Saligmaker Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid aan. Met ander woorde, jy moet die kennis van die woord van God kry. Jy moet die openbaringskennis kry van wie die Messias is, van wie Christus is, sodat jy die kennis van God kan hê om ander te disipel. Duidelik, genade is ook dan die instruksie van God, die inspraak in jou lewe, die toerusting, die openbaring van sy woord, sodat ons kan groei in die waarheid, sodat ons in sy woord kan groei om kennis te hê aangaande God se woord en sy wil. Titus 2 vers 11, want die reddende genade, hier is 'n ander genade. Die reddende genade van God het aan julle mense verskyn. Dis Yeshua. Want Yeshua, Jesus Christus, die genade van God, as jy dan wil, het aan die mense verskyn. En dit maak sin, dit pas by mekaar in, want wie is Yeshua? Wie is Jesus? Is hy nie die woord nie? Is hy nie die instruksies nie? Is hy nie die wette nie? Is hy nie die gedeeltes in die woord wat jy like? Is dit wie hy is? Nee, hy is God. Hy is die volk van woord. Hy is die woord. Ons lees dit dan ook so in een van die Engelse vertalings. For the Shem was gesed, of Hashem has appeared, bringing Yeshua et Eloheinu to call Bnei Adam. Okay, Jesus die Christus is aan die mens geopenbaar.
Dis genade. Yeshua is die woord. Jesus is die Torah. 2 Korintiërs 11 vers 9, die eerste gedeelte. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. My genade is vir jou genoeg. Dit is 'n gedeelte wat ons nou aanhaal. Dit is 'n gedeelte wat ons aanhaal om te sê, maar God se genade is vir ons genoeg. 2 Korintiërs 12 vers 9, die eerste gedeelte. Wanneer is dit aan Paulus gesê? Dis toe God hom 'n demoon stuur wat hom 3 keer by die vuis slaan. Wow! Baie mense glo daar's nie eers demone nie. Moenie daarvan praat nie. Die duiwel is deur een kant, hy sal jou niks maak nie. God stuur 'n demoon om Paulus te slaan, om hom nederig te hou, glo ek, om hom op sy plek te hou. En hy bid tot God 3 keer. So het God die demoon 3 keer gestuur, of was die demoon dadelik om 3 keer geslaan? Laat die Heilige Gees vir jouself oopmaak. Maar hy bid tot God en sê, vat hierdie ding van my af weg. En God sê vir my genade is vir jou genoeg. So wat sê God vir hom? Jy, Paulus, het die autoriteit uit die woord van God om self die ding te bind, om self die ding weg te jaag. Moenie my vra nie. Doen jy dit. Jy het die autoriteit. Jy het die genade, jy het die woord van God om dit te doen. Maar nou vat ons hierdie vers en ons sê, God se genade is genoeg. Ek kan hoereer soos ek wil, ek kan moord pleeg soos ek wil, ek kan doen wat ek wil, ek hoef nie die wette te onderhou nie. Daarom is daar homoseksualisme, daar is om lesbiene, want die woord van God sê jy mag nie, nou sê ons mag. God se genade is genoeg. So dan moet jy nie huil as jou seun met 'n donkie by die huis aankom nie, as sy meisie nie. Want jy sê dis oukei. Jy sê die woord van God sê dis oukei. Dis nie oukei nie. God het 'n gruwel daarin. Dis tyd dat die kerk wakker word en die waarheid van God se woord sien. Mag die sluier gelig word deur die Gees van God om vir jou die waarheid oop te maak. Indien God se genade, God se onverdiende guns alleen genoeg is, hoekom moet jy jou dan bekeer? Waarom moet jy gered en verlos word? Dan moet God dit ons doen, ons niks te doen. Ja, Jesus het die volle prys reeds betaal, maar ek en jy het 'n verantwoordelikheid om nou deel te word van hierdie verhouding. Deel te word van God se reëls, van sy instruksies aan ons, van sy liefde aan ons, sodat ons die liefde kan uitdra. Dis jou en my verantwoordelikheid. En as jy bereid is om dit te doen, sal God jouself vernuwe. Hy sal jou verander. Hy sal jou oprig sodat jy dit kan doen. So dis ook 'n valse aanname dat God se genade alleen genoeg is vir ons as mens. Ons moet die woord in konteks lees en nie net stukkies uithaal. Op 'n stadium met die glo ek die Heilige Gees vir my woord gebuis en uit die woord uitgehaal wat verskriklik klink. Dit kom daar neer dat Jesus sê, man, ek wil niks met julle te doen nie, na die hel toe met julle, weg is julle van my af. Maar dis nie waar nie. Dis 'n stukkie hier en 'n versie daar en 'n halwe versie daar en jy maak 'n nuwe storie. Dis hoe dogmas ontstaan. Dis hoe valse leringe ontstaan. Bestudeer die woord in konteks, in volheid. Die woord beskryf homself. Die woord bevestig homself. Jy hoef nie, as jy iets nie verstaan, iets op te maak nie. Vra die Heilige Gees, hy sal jou wys en hy sal vir jou die verse gee wat dit bevestig.
Nou kyk ons na die gedeelte waaroor die lering gaan. Die vorige gedeelte was nou net 'n toeloop wat genade is. Want ons moet genade verstaan, of gedeeltelik ten minste verstaan, om te weet dat genade beteken nie net God se onverdiende guns nie. Genade beteken baie meer, onder andere die woord van God, die instruksies wat hy aan Moses gegee het. Maar die stelling wat die mens maak, as hy sê ek is nie meer onder die wet nie, dan sê hulle gewoonlik vir jou, maar ek is nou vry deur Jesus. Die vraag wat ek vra is dit waar? En indien jy vry is deur Jesus, moet jy definieer vry van wat? Is dit wat die woord van God vir ons sê? Om onder die wet te wees, beteken om te doen wat God sê. Om onder die wet te wees, beteken doen wat die wet sê. Ek glo julle stem saam. Dis wat dit beteken as jy onder die wet is. Dis hoekom daar mense is wat sê ek is nie meer onder die wet nie, ek is nou onder genade. Ons het reeds gesien die genade is heel uit verband uitgeruk wanneer ons sulke stellings maak. Romeine 8 vers 1. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. En hierdie gedeelte wys vir ons, ja, daar is 'n vryheid wanneer jy in Christus Jesus is. Maar wanneer is jy in Jesus? Jy is in hom as jy nie uit is nie. Jy is in hom as jy nie buite hom is nie. Jy is in hom as jy die woord van God doen. As jy nie die woord doen nie, is jy buite die woord. Jesus is die woord. So vat 'n stokkie of 'n potlood of 'n randstuk en sit hom binne in jou woord. Dis jy. As jy binne in hierdie woord van God is jy in Jesus. As jy alles doen wat die woord sê, is jy in Jesus. As jy nie alles doen nie, is jy mos nou buite die woord. En dis wat daai vers ons sê. Die wat in Jesus is, die wat doen wat sy woord vir ons sê, vir jou is daar nie veroordeling. Maar vir die wat nie doen wat die woord sê nie, daar is veroordeling, want jy is nie in Christus nie. Lees die volheid van die woord, nie net wat ons wil nie. Dan gaan hy verder en hy bevestig dit presies. Paulus skryf en hy sê, vir die wat nie na die vlees wandel nie, wanneer wandel jy na die vlees? As jy sonde doen. Wanneer doen jy sonde? As jy die wette oortree. Maar na die Gees. Weereens Jesus sê vir Nikodemus, as jy wedergebore is, sal die Gees jou lei, soos wat 'n wind waai. Met ander woorde, jy sal gaan waar God jou stuur, jy sal doen wat God vir jou sê. So met ander woorde, daar is geen veroordeling vir die wat binne in God se woord wandel en God se wette onderhou nie. Want dan is jy in die Gees. Dan word jy deur die Gees van God gelei. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in die woord van God is nie. Vir die wat nie sondig nie, wat nie die wette oortree nie, maar wat deur die Gees gelei word. Kom ons kyk verder wat Paulus vir ons sê. Romeine 6 vers 14. Want die sonde sal oor julle nie heers nie. Want julle is nie onder die wet nie, maar onder genade. Ja, daar is so vers. Maar is dit wat dit beteken, wat die mense sê dit beteken? Hy sê, want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder genade. Hier voel ek moet ek net verduidelik. In die Ou Testament, in die Tanakh, wanneer daar gepraat word van God se lering, God se instruksies, God se gebooie, sy wette, sy verordeninge, sy insettinge, word die woord Torah gebruik.
Die Grieks het nie so 'n woord nie. Die Grieke praat van wet. As die Grieke in die Nuwe Testament praat van wet, praat hulle van, ja, die Torah, maar hulle praat ook van huwelikswette, hulle praat van padverkeerswette, hulle praat van landswette, alles is wette. Hulle praat selfs van die Talmud, die mensgemaakte wette, en hulle noem dit wet. As jy slegs dit neem en vir die Heilige Gees vra om jou te lei, sal jy wanneer jy nou die Nuwe Testament bestudeer, duidelik sien daar's onderskeid tussen wet en wet. Binne in 'n paar paragrawe sê Paulus die wet is wonderlik. Maar net voor dit sê die wet is gemors, dis reg. Sekerlik praat hy nie van dieselfde wet nie. Daarom moet jy vir God vra van watte wet praat Moses, watte een is reg en watte een is wonderlik. Want alles in God se woord is waar. As jy 'n lering uit God se woord uithaal wat teenstrydig is met die res van God se woord, is dit omdat jy dit verkeerd verstaan. Dis nie omdat dit verkeerd is nie. Jy verstaan dit verkeerd. Jy interpreteer dit verkeerd. Daar's geen skrif teen skrif nie. Yes, daar het veranderinge ingekom met vertalings, daar het sekere nuwe skriffies ingekom, maar God sê die volheid van sy woord is nuttig. En ons moet dit gebruik. Hy sal ons wys wat gebruik jy vir bediening, wat gebruik jy vir vermaaning, teregwysing, versligting en so voort. Want die sonde sal oor julle nie heers nie. Dis wat Paulus hier vir ons sê, né? Hy sê, want die sonde sal oor julle nie heers nie. Hoekom sal die sonde nie oor julle heers nie? Want julle sal nie diensbaar wees vir sonde nie. Wanneer die Gees in jou woon, maak jy 'n keuse om nie te sondig nie. Jy sal nie sonde doen nie. Sonde sal nie oor jou heers nie. Wat is sonde? Die oortreding van God se wet. So met ander woorde, wanneer die Gees van God in jou woon, sal jy gehoorsaam wees aan God. Julle sal vernuwe word, sodat julle nie meer sonde sal doen nie. Julle sal diensknegte van God wees, en nie diensknegte van sonde nie. Hoekom sal Paulus hierdie twee teenstrydighede, met ander woorde teenstrydighede bedoel ek, sonde en God, in een vers inbring, as die wette nie daar is nie, as daar nie meer sonde is nie? Hoekom sal hy dit doen? Ek kan baie beter versies daar skryf om mense te pas. Hy sê daar, die sonde sal nie meer oor julle heers nie, God heers nou oor julle. Julle doen nou wat God sê. Julle het nou die Gees van God in julle. Nou sal julle die wette kan onderhou. Nou sal julle kan doen wat die woord sê julle moet doen. Nou is julle diensknegte van Christus en nie van die sonde nie. Met ander woorde, dan gaan ons nou kyk wat beteken onder die wet daar. Praat hy in hierdie geval van God se wette of praat hy van 'n ander wet? Ons gaan nou kyk. Deur God se genade word jou sonde vergewe en jy word deur die bloed van die lam skoon gewas. Deur God se genade is jy nie onder die oordeel van die wet nie. So hy sê, jy's nie onder die wet nie, daardeur bedoel hy, jy's nie onder die oordeel wat oor jou gaan kom nie. Hoekom nie? Want die bloed van Jesus Christus het hierdie sonde in jou, hierdie oortreding van die wette, weggeval. Jy is nou vlekkeloos, totdat jy volgende sonde doen, maar wanneer jy bely is jy skoon. En daardeur sê ek nie, doen al mekaar sonde, jy sal skoon word nie. Nee, ons moet nie sondig nie, en dit is moontlik. Dis 'n valsheid wat mense sê, maar ek is vlees, ek sonde. Dis 'n leuen. As jy die Gees van God het, dan moet jy 'n besluit neem om te sondig. Dit gebeur nie. As dit outomaties gebeur, sê ek vir jou, is jy beset deur 'n demoon wat dit outomaties doen. Jy moet 'n besluit neem om te sondig. Numeri 18 vers 22. En die kinders van Israel moet nie meer nader kom na die tent van samekoms om sonde op hulle te laai, sodat hulle sterwe nie. Hier sien ons, sonde bring die dood. Sonde bring die dood.
Paulus sê vir ons, jy is nie onder die wet van sonde nie. Hy sê nie, jy is nie onder die wet van God nie. Hy sê nie daar, jy is nie onder die Torah nie. Hy sê, jy is nie onder die wet van sonde nie. Ons kry 'n wet van swaartekrag. Daar's 'n wet van wrywing. Daar's landswette, dis huwelikswette, dierewette, dit word wette genoem. Wat is die wet van sonde? Met ander woorde, wat govern sonde? Wat is die wet van sonde? Ons het dit nou gelees in Numeri. Wat is die wet van sonde? Die wet van sonde sê, as jy gesondig het, sterf jy. Dan is jy dood. Dis wat die wet van sonde sê. Nou sê Paulus, jy is nie meer onder die wet van sonde nie, deur die genade van God, deur sy woord, deur sy instruksies, deur ook onverdiende guns, word jou sonde vergewe en jy hoef nie te sterwe nie. So hy praat van die wet van sonde wat dood sou bring, so hy sê nou hoef jy nie meer dood te gaan nie. En dis hoekom Jesus gekom het, een van die redes, sodat ons nie hoef te sterwe nie. Dis hoekom hy in ons plek gesterf het, want ons almal het gesondig. Maar ons is nie onder die wet van sonde nie. Ons hoef nie, omdat ons gesondig het, hel toe te gaan nie. Ons kan nou lewe in Jesus Christus. Romeine 5 vers 12. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld gekom het, en deur die sonde die dood. En so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. So Paulus sê vir ons, ons almal sou sterwe. Ons almal sal dood wees. Maar weens God wat gekom het, weens Jesus se liefde, weens die genade is ons nie nou meer onder die wet dat jy hoef dood te gaan. Jy word nou lewend gemaak. Jy is nie meer onder die wet sodat jy moet sterwe omdat jy gesondig het nie. Deur God se genade sal jy nou lewe. Baie van die dinge word herhaal, maar God het die mens gemaak om te leer deur herhaling. Dit gaan dus nie oor God se gebooie of God se wette nie. Paulus sê vir ons iets heel anders. Maar omdat ons die woordjie wet sien, as ons die woord wet sien, sien party ouens rooi ligte. Hulle sien gevaar, hulle sien vrees, hulle sien iemand wil my pak gee, hulle sien iemand wil my toesluit, want iewers het iemand al gebots met die gereg. Dis nie God se wette nie, dis Griekse wette daar. God se wette maak vry. God se wette gee lewe en vrede. Die wêreld se wette bind en maak dood. Wanneer ons wel ongehoorsaam is aan God se wette, skop die wet van sonde in en jy sterwe. Nou kom Jesus Christus en as ons in hom glo en ons sonde bely, die oortreding van die wette bely, dan is hy getrou en regverdig en hy vergewe daai sonde, oortreding en ongeregtighede, sodat ons nie hoef te sterwe nie, maar te lewe. Romeine 6 vers 12, laat die sonde dan in julle sterflike liggame nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. Indien die wette dan nou weg is, hoekom sal Paulus nog hier storieetjies vir ons skryf en vir ons sê, moenie begeertes hê na sonde. Moenie begeertes hê om die wette te oortree. Ek wil die wette is dan kom. Hoekom maak hulle stellings wat irrelevant is? Daar is geen oorbodige woord in die woord van God. Alles is daar vir ons moet slegs die Heilige Gees vra, wat beteken elke woord? So hier sê Paulus ons, weens die Gees van God wat in jou is, moet jy die bose een weerstaan. Jy moet die sonde weerstaan. Moenie laat dit oor jou heers sodat jy die verkeerde ding gaan doen. Moenie laat die begeerlikhede van die vlees oor jou kom sodat jy die wet van God oortree. Vers 13, en moenie julle lere stel tot beskikking van sonde as werktuie van ongeregtigheid nie,
Maar stel julleself tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het. Jy was sondig, jy het gesterwe, jy het lewend geword en julle lede as werktuie van geregtigheid in die diens van God. So wat sê hy vir jou in 'n leuke term? Hy sê vir jou, waak teen die lustige een wat jou wil verlei en mislei om te steel. Maar moenie steel nie, doen wat God sê en gee jy liewers verander. Dis wat hy vir jou sê. Die wette is nog steeds daar. Dit kan jou nie red nie, maar jy moet gehoorsaam wees daaraan, want dit is wat God verlang. Want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Kom ons gaan net terug na daai vers. Hy sê pertinent ook daar, die wette is nie weg nie. Hy sê net, jy is nie onder die wet nie. Hy sê, jy is onder die genade. So, indien hierdie genade weer eens net God se onverdiende guns is, dan kan ek eendag voor die regterstoel van God staan en sê, maar ek het U bely. Paulus sê, ek is nie onder die wet nie, ek is onder die genade. So, hoeveel keer ek gehoreer het, hoeveel moord ek gepleeg het, hoeveel keer ek gesteer het, dis U skuld. U moes my help, want ek is onder U genade. Die wette is nie daar nie, dit is nou U probleem. Dit is wat daai vers sê, as jy verkeerd vertolk. Want ons wil alles terugskuif na God. Ons wil geen verantwoordelikheid in hierdie verhouding met God neem. Vers 15, wat dan? Klink hierdie vers soos 'n man wat sê, die wette is weg. Wat dan? Sal ons sonde doen? Sal ons die wette van God oortree, omdat ons nie onder die wet is nie, omdat ons nie meer doodgaan as ons sondig doen nie. Maar ons is onder die genade, nie stelling nie. So hy sê, al sterwe jy nie meer omdat jy gesondig het nie, die wet wat jou sou doodmaak, die wet van sonde, is nie meer daar nie, want Jesus het daai wet deur sy bloed, sterf jy nie meer. Hy sê, maar moenie voortgaan om sonde te doen nie. Gaan nou voort na God toe, word diensbaar vir Christus deur sy liefde en sy inwoning van sy gees en moenie sondig. Dis wat hy vir ons nou sê. Romeine 6 vers 16, weet julle nie daaraan wie julle julleself as diensknegte tot beskikking stel om hom gehoorsaam te wees. Julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is nie, of van die sonde tot die dood, of van gehoorsaamheid tot geregtigheid. Dis in dieselfde gedeelte waar Paulus skryf en hy sê, die sonde bring die dood, gehoorsaamheid bring die lewe, gehoorsaamheid tot geregtigheid aan God. Vers 17, maar ons dank God dat julle wel diensknegte van sonde was, maar van harte gehoorsaam geword het. Gehoorsaam aan wat? Aan die wette van God. Aan die voorbeeld van die leer wat aan julle oorgelewer is. Dit wat Jesus julle kom wys het om te doen. Dit wat die apostels julle gewys het om te doen. Die woord van God wat vir julle gegee is om julle te wys wat om te doen. Die gesonde leer, soos die psalmskrywers dit noem. Romeine 6 vers 18, en vrygemaak van die sonde het julle diensbaar geword aan geregtigheid. Hy sê nie is vry van die wet nie, hy sê jy is vry van die sonde. Jy sal nie meer sonde doen nie. En indien jy dit doen, is Jesus daar om die wet van sonde te breek, sodat jy nie sterwe nie, maar as jy dit bely, weer sal lewe. Woord bevestig woord en woord omskryf woord. Net voor hierdie gedeelte wat mense verkeerd vertolk, skryf Paulus vir ons ietsie anders aangaande die wette. Dieselfde man in dieselfde brief aan dieselfde gemeente. As die dinge teenstrydig is met mekaar, dan moet ons die vraag vra, maar as Paulus okay gewees? En ek glo hy was okay. Ek glo hy is Heilige Gees vervul, ek dink jy's nie okay nie.
Ek dink daar's 'n versleiering oor jou. Dis hoekom jy dit verkeerd sien. Want ons wil die beste vir ons sien. Ons wil die beste vir ons leer. Maar God die sluier lig sodat ons sien wat Paulus vir ons sê. En hier weer eens, vir die wat woord het, gaan na hierdie skrif, omdat jy dit self in jou eie woord sien. Laat die bose nie môre op jou kom lieg en sê ek het dit getik. Romeine 2 vers 12, ek lees met opset die tweede gedeelte eerste. Almal wat onder die wet gesondig het, sal deur die wet geoordeel word. En dit is hoekom ons sê, ons is nie onder die wet nie, ons is onder genade. Baie duidelik, hierdie wet is die wet van God. Dis nie die wet van sonde nie. Die wet van sonde maak dood. As jy die wet van God oortree, word jy geoordeel deur die wet van God. Wat moet God hê as riglyn, as instruksie om vir jou te sê, broer of seun, hier het jy dit verkeerd gedoen. Suster, daar het jy dit verkeerd gedoen. Wat moet hy hê? Hy gee vir ons sy wette sodat dit 'n regverdige oordeel is, sodat niemand kan sê, ek het nie geweet nie. Weer die herders wat vir die kinders van God sê, daai goed is weg, want daai goed gaan hulle oordeel en jou oordeel. Kom ons kyk dan na die tweede gedeelte. Die eerste gedeelte wat tweede geplaas word. Want almal wat sonder die wet gesondig het. Okay, hier het ons twee groepe. Ons het die eerste groep, die wat onder die wet is, en hulle doen sonde. Hulle gaan deur Jesus Christus, ons weet hy is die judge. Hy gaan geoordeel word deur die wet, deur dit wat Moses geskryf het, dit wat God vir Moses gegee. Okay. En ons meeste mense sê, maar ek wil nie daar wees nie, want ek wil nie veroordeel word. Dit is net omdat ons die woord van God nie verstaan. Hierdie gedeelte sê vir ons, want almal wat sonder die wet gesondig. Nou wat sê die woord vir ons? Wat gebeur? Kom ons vra eers die vraag. Wat beteken dit om sonder die wet te wees? Dit beteken ons hy's weg, daar is nie een nie. Jy sonder 'n wet. Stem julle saam? Goed. Kom ons kyk wat sê die woord vir ons. Wat gebeur met die ouens wat sê ek is nie meer onder die wet nie, ek is sonder 'n wet? Wat sê die woord vir ons? Wat gebeur met hulle? Hulle sal sonder daai wet verlore gaan. Hulle gaan hel toe gaan. They will perish, sê die Engels. Nou lees ons die hele vers, soos wat in die woord van God staan, in die 33 dae, Romeine 2:12. Want almal wat onder die wet gesondig het, sal ook sonder die wet verloor gaan. En almal wat onder die wet gesondig het, sal deur die wet geoordeel word. Ek prys die Vader wat ek onder die wet is. Want God is regverdig. Hy sal my oordeel volgens my werke, en hy sal my ook oordeel vir elke keer as ek om vergifnis gevra het en dit weggevat het, dan sal daai goed nie oor my kom nie. Maar die wat wil kies dat hy sonder die wet is, jy is klaar verlore. Daar's vir jou nie hoop nie. Jy's klaar bom. Jy's klaar verlore. En dis hartseer. Dis hartseer dat daar mense is wat uit onkunde so 'n vloek oor homself bring. Hy sê eintlik vir jou, ek is verlore. Want ek wil nie onder God se wet staan nie. Nou is ek verloor. Ons meester, Jesus Christus, ons rabbi, hy getuig self. Sy getuienis is waaragtig. Sy getuienis is betroubaar. En wat sê Jesus vir ons? As jy dan nou Paulus verkeerd verstaan, mag God jou net guns gee om dit wat Jesus gesê het reg te verstaan. Wat sê Jesus? Wie gaan jou aankla? Wat is die riglyne? Wat is daar om ons te oordeel? Johannes 5 vers 45,
moenie dink dat ek julle by die Vader sal beskuldig nie. To charge with some offense, beskuldig. Daar is een wat julle beskuldig. Moses, die wette van God, op wie julle vertrou. Die wette van God, ja, baie kan daar omdraai, sê nie, dit was vir die ouens wat net in Jesus vertrou het, in Moses vertrou het en nie in Jesus nie. Dis nie wat daar staan nie. Die spesifieke gedeelte wat hy hanteer het, is mense wat, ja, Jesus verstoot het en nie erken het as Messias nie, maar dit was mense wat geglo het dat die wette hulle red. En wette red niemand. Wette het nog niemand gered nie, en sal niemand red nie. Maar Jesus gee vir ons 'n duidelike riglyn hier, so hy sê, dis Moses, dit wat geskrywe is, die wette, die instruksies, dis my riglyn wat ek trek, om te kyk wie oortree en wie nie. Wie is gehoorsaam en wie nie. Want die woord van God sê, as julle my waarlik lief het, sal julle my gebooie onderhou. So as jy nie die gebooie van God onderhou nie, dan het jy God nie waarlik lief nie. En as ek praat van die gebooie van vinnig, sien ek die ligte en klop mense spring op sê, ek hou die gebooie. Meeste van julle nie klaar, want julle onderhou nie die Sabbat nie. In die geval nie soos God sê moet onderhou word. En die gebooie is die 10 woorde, en uit die 10 woorde kom die wette, en uit die wette kom die instruksies en die verordeninge, dis alles een. Dis alles een. Moet ek al hierdie klomp goed hou? Nee. Want jy is nie 'n veelvuldige mens nie. Daar is wette vir konings, daar is wette vir priesters, daar is wette vir profete, daar is wette vir vrouens, daar is wette vir mans, daar is wette net vir as jy in Israel is. Jy moet die onderhou wat op jou van toepassing is. Jesus het ook nie alles onderhou nie. Hy was gehoorsaam aan dit wat hy moes doen. Ons moet gehoorsaam wees aan dit wat ons moet doen. As ek nie 'n vrou is nie, gaan ek nie die vrouewette doen nie. Dit werk mos so. Die verskil is, ons gaan nie eers om te kyk wat dit is nie. Want ons dink dit is nie daar nie, ons dink dit is weg. Die wette, Johannes 5 vers 46, maar as julle Moses geglo het, is nog Jesus wat hier praat, sou julle my glo, want hy het van my geskrywe. So Jesus sê vir ons, as jy nie die boeke van Moses glo nie, as jy nie glo, jy moet gehoorsaam wees aan God nie. As jy nie moet shama nie, as jy nie moet glo, jy moet hoor wat Moses sê en dit doen nie. As jy nie die gebooie onderhou nie, sal jy nie hoor wat ek sê en doen. Dis omdat hulle nie gedoen het wat Moses gesê het nie, daarom wou hulle nie doen wat Jesus sê nie. Vandag nog dieselfde. Ons wil nie hoor wat Moses sê nie, daarom doen ons nie wat Jesus sê. Want hy sê niks anders as Moses. Niks. Daar's niks anders as wat Moses sê. Johannes 5 vers 47. En hierdie dinge wat Moses gesê het Moses nie uit homself gegee nie. God het dit vir hom gedikteer. God het dit vir hom gegee om neer te skrywe. So van die 10 woorde het God self geskrywe. Moet dit nie al klaar vir jou ligte opgaan en sê, wow, iewers is hier iets belangriker as al die ander goed. Want God het dit God self het dit geskrywe. Dis nie iemand wat het valslik kon opmaak nie. Mag dit ten minste die sluier lig. Deuteronomium 30 vers 19. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuie teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Wanneer lewe jy? As jy gehoorsaam is aan God se woord. Vandag is dit nog dieselfde. Jesus het 'n fenominale werk kom doen. Yeshua kom doen wat geprofeteer is. Hy kom doen presies wat God vir hom gesê het. Maar dit verander nie die Ou Testament nie. Dit vat nie die ou weg nie. Nog steeds moet jy doen wat God vir jou sê. Onthou die God wat die gebooie gegee het.
En dit is een van die grootste probleme. Die God wat die gebooie gegee het vanaf berg Sinai, dis dieselfde God wat aan die kruis gaan. Dis dieselfde een. Dis Jesus, Yeshua. Dink as Jakobus, waar God vir ons sê, one is the lawgiver, Jesus the Messiah. So die wette is deur Jesus self gegee op berg Sinai. Dis dieselfde God. So daarom as hy vir jou sê, as jy die wette onderhou sal jy lewe, beteken dit vandag nog as jy die wette onderhou sal jy lewe. Dit beteken nie as jy die wette onderhou as jy gered nie. Dit beteken jy die ewige lewe. Jy sal lewe, jy moet glo in God. Jy moet hom bely. En as jy glo, doen jy in elk geval wat die woord sê, as jy glo jy nie. Maar dit is 'n reële verandering. Om te lewe is gehoorsaamheid aan God. Om te sterwe of om dood te wees is ongehoorsaamheid aan God. Dis die oortreding van die wette. Dit is sonde en dit is die dood. Jy moet vandag kies. En elkeen wat hierna luister, moet vandag kies. Jy moet kies. Kies jy die lewe om gehoorsaam te wees aan wat God sê, nie wat jou dominee sê, nie wat jou pastoor sê nie, nie wat jou selfgroepleier sê nie, nie wat jou ouma en oupa sê nie, nie wat jou ma en jou pa sê nie, nie wat ek sê nie, wat die woord van God sê. Ons doen net wat die woord van God sê. En hy is so geskrywe, laat self 'n eenvoudige mens soos ek dit kan verstaan. Die mense wat veral die Vernuwe Testament geskryf het, was visserman, of hulle het gedikteer en iemand anders het dit geskryf. As ons kyk na die mense wat die Ou Testament, die Tanakh geskryf het, Moses was sekerlik die hoogsgeleerde van die hele volk. Party was al dalk Paulus, ek dink, of Lukas, maar ek dink Moses was ook. Maar in elk geval, dit was mense wat soms in die tempeldiens was, maar baie van hulle was veewagters. Baie van hulle was kinders van hulle paas het geboer, en God het hulle aangeraak en gesê, kom profeteer, kom spreek. Daarom kan ek en jy die woord verstaan. Die probleem is ons wil te slim raak vir God se woord. In plaas van om te lees wat daar staan en te doen wat daar staan, wil ons vir elke ding dogmas skep en nuwe leringe skep. Jy moet kies jy die waarheid, kies jy die woord van God, kies jy gehoorsaamheid aan God, of kies jy, laat die wette weg is, dan is jy klaar verlore, of kies jy om wetend die wette te oortree, dan is jy ook dood. Jy moet self kies. Geen een kan vir jou kies nie. Romeine 2 vers 12, want almal wat sonder die wet gesondig het, sal ook sonder die wet verlore gaan. En almal wat onder die wet gesondig het, sal deur die wet geoordeel word. Verlore to destroy fully or to perish. So as jy dan die wette is weg, dan sê die woord van God vir jou, you will perish. Jesus sê ons gaan deur Moses deur die wette geoordeel word. Daardeur sê Jesus dat ons onder die wet van God is. Paulus sê as jy onder die wet is, gaan die wette jou oordeel. Jesus sê vir ons dat Moses jou gaan oordeel. So wat sê hy vir ons? Julle is onder die wet. Of jy nou daarvan hou of nie daarvan hou nie, dit gaan nie God se mind change nie. Ons kan nie God in bokse plaas soos ons wil nie. Die tyd het gekom wanneer ons hierdie eie ekkigheid afskud en doen wat God sê. En ons posisioneer in sy woord sodat hy ons kan gebruik. Maar ons wil vir God voorskryf. Want ons dink as ek het nou nie like van God het seker maar bietjie verander. Hy doen nie. Hoekom dink julle is die woord van die begin af daar? Sodat almal regverdig geoordeel word.
Hoekom dink julle het Jesus neergedaal na die doderyk? En ek gaan nie nou weer daaroor gee. Om die wat gesterwe het sonder die wette, die kans te gee om Jesus te erken as Here en Meester, sodat hulle sonde vergewe kan word. Almal gaan 'n regverdige oordeel hê en die woord van God is die maatstaf. En Jesus is die judge. So of ons daarvan hou of nie hou nie, as jy nie daarvan hou nie, is dit jammer vir jou, vra vir God om jou hart te verander om daarvan te hou. Hy sal dit doen. Hy sal. Want hy is lief vir jou. En dit is presies wat Paulus gesê het. As ons hierdie gedeelte nou deurgewerk het, sien ons Paulus het gesê wat Jesus gesê het. Jesus het gesê wat Paulus gesê het. Dit is dieselfde. Almagtige Vader, ek eer U, ek kom eerstens na U toe. En ek erken U is God en ek erken voor getuies hierdie woord was waar. Want U is God en U is by magte om my mond stil te gemaak het en U het dit nie gedoen nie. Daarom loof en prys ek U dat U Gees deur my gespreek het, dat U die waarheid gespreek het en dat U hierdie woord in die harte van die mense wat daarna luister sal skrywe. Laat hierdie woord in hulle onderbewussyn sal vassteek en sal prompt en prompt en prompt, laat die Gees self hulle sal oortuig wat die waarheid is, nie 'n mens nie. Asseblief ook nie dit wat ek net geteach het nie, Vader, maar laat U Gees kom en hulle oortuig en geen mens. Ek dank U, Vader, ek loof U, ek prys U en ek aanbid U. Ek dank U vir die voorreg om U woord te verkondig. Ek dank U vir die guns wat ek van U ontvang het, dat U die waarheid aan my oopmaak. Vader, ek kom na U toe en ek vra, wys my U weer. Hou my vas aan U hand, Vader, sodat ek in Jesus se spore kan volg, sodat ek die Torah kan onderhou, sodat ek kan doen wat U wil hê ons moet doen. Ek dank U dat Jesus my Heer en my Meester is. Ek dank U dat ek dit bely, dat ek dit glo en daardeur is ek gered. Nou wil ek U woord lewe omdat ek U liefhet. Nou wil ek in U weer wandel omdat dit is wat U van my verlang. En ek dank U dat U my die krag gee, die guns gee om dit te kan doen, want in myself kan ek nie. Ek eer U. Ek loof en ek prys U, word verheerlik, Vader, in dit alles wat ons sê en doen in Jesus, Yeshua se naam. Amen.